1 2 3. Rustig. Welkom by nog 'n Storiebeer storie. Luister lekker saam. Otto kry 'n sleutel. Otto speel in die tuin. Hy sien iets blink in die tuinpaadjie. Wat kan dit wees? Wonder hy. Dit is 'n sleutel. Is dit dalk die tuinhuisie se sleutel? Vra 'n voeltjie. Kom ons kyk, sê Otto. Hy probeer die sleutel by die tuinhuisie se sleutelgat inkry, maar dis te klein. Miskien weet pappa waar die sleutel vandaan kom, sê Otto. Hier kom hy nou. Ek sal hom vra. Maar Barend is 'n bietjie haastig. Jammer, Otto. Ek het nie nou tyd nie. Ek is op soek na iets. Ag nou ja, sê Otto. Ek sal in die huis gaan probeer. Miskien is dit mamma se juwelekissie se sleutel. Otto probeer die sleutel by die juwelekissie se slot inkry, maar dit is te groot. Ek sal van mamma vra, sê Otto. Mamma, weet jy dalk? Maar Saartjie stop nie om te luister nie. Jammer, Otto, maar ek moet jou pa gaan help. Ek is nou weer terug. Miskien is dit die lesenaar se sleutel, dink Otto. Hy probeer die sleutel by die lesenaar se slot inkry. Die sleutel is die regte grootte, maar dit wil nie draai nie. Dis 'n lekker speletjie. Waar kan ek nog gaan probeer? Miskien is dit die kombuiskas se sleutel. Die sleutel pas in die kombuiskas se slot. Dis die regte grootte en dit draai die slot. Maar die kas wil nie oopgaan nie. Ai, sê Otto teleurgesteld. Waar kan ek nog probeer? Haai, hoekom het pappa sy gereedskapkis op die vloer laat staan? Dit het 'n slot. Otto sit die sleutel in die gereedskapkis se slot. Dis die regte grootte en dit draai en dit maak die gereedskapkis oop. Pappa, roep Otto. Ek het die gereedskapkis se sleutel gekry. Mooi so, Otto, sê Saartjie. Dit was baie slim van jou, sê Barend. En ons het nie eers vir jou gesê waarna ons soek nie. Fluit, fluit, my storie is uit.